'N Reaksie bereik ewewig in 'n geslote houer volgens die volgende gebalanseerde vergelyking. Watter een van die volgende veranderinge sal die waarde van die ewewigskonstante laat toeneem? Die korrekte antwoord is C. Verkoel die houer. Ons wil die ewewigskonstante verander. Met ander woorde, ons gaan die temperatuur moet verander. Dit beteken A is uit, om ammoniakgas te verwyder, gaan dit nie vermag nie, en om die volume van die houer te verander, gaan ook nie die ewewigskonstante laat toeneem nie. Dit laat ons dan met B en C. Ons sien dit is 'n eksotermiese reaksie, met ander woorde, hitte word afgegee, en ons wil hê dat die ewewigskonstante toeneem. Jy weet, ewewigskonstante gaan oor produk relatief tot reaktans. Ons wil meer produkte vorm, so met ander woorde, die ewewig moet na regs skuif. Om dit reg te kry, moet ons hitte verwyder, so die korrekte antwoord is verkoel die houer.